Vader, hoe kosbaar is die teenwoordigheid. Wat 'n voorreg om U te kan aanbid met oorgawe. Dankie dat daar niks tussen U en ons hoef te wees nie, want ons Here het alles, elke sonde op hom geneem. Daarom aanbid ons U nou met soos kinders wat 'n Vader nader. Kinders wat na hulle pappa toe kom. Here Jesus, word U verheerlik. Uiteindelik gaan ons alles net om soos U te wees. Help ons, Here, om soos U te wees deur die Heilige Gees. Ons bid dit in U naam. Amen. So vanoggend is dit nou ons laaste boodskap oor die vrug van die Gees vereers, want ons kan nooit wegkom hiervan. Ek dink is ook die belangrikste boodskap van ons hele reeks, en dit is dat die vrug van die Gees en die groot opdrag wat die Here vir sy kerk gee. Toe ons in die Trichardt was ons 'n oomie ontmoet, sy naam is Willie Nel, en sy seun was 'n sendeling in Europa, in Frankryk, Willem, en oom Willie het mense gereël om vir Willem te bid, en hy het vir hom fondse ingesamel, en het ook gereël dat as Willem kom kuier, dan het hy kom getuig van wat die Here doen met hulle sendingwerk in Frankryk. En by een so geleentheid het ek lekker met Willem ook gesels na die tyd, en dit is my baie interessant, iemand wat sy lewe gee vir 'n baie unieke manier van bedien. Nou wat in Frankryk gebeur, is juist waar ons net nou gemeentevergadering hou, dat jy kan nie iemand daar konfronteer met die evangelie nie. Jy mag nie, as jy vir iemand sê, net Jesus kan ons red, kan jy daarvoor tronk toe gaan. As jy iemand na daai persoon toe loop en ongevraagd die evangelie begin deel, kan jy daarvoor tronk toe gaan. Nou, Willem sê, die model waar volgens hulle sendingwerk doen, is dat jy leef tussen mense. En dan sê nou maar, jy's in 'n woonstelblok, dan leef jy in jou woonstelblok, en jy begin die mense om jou ken, jy begin die liefde van die Here uitstraal, jy laat jou lig skyn, soos Hannes ook vir ons gewys het. En hy sê, die oomblik wat jy mag getuig, is wanneer iemand vir jou vra, wat het jy, wat ek nie het nie. So, die mense kom agter, wanneer 'n geesvervulde kind van God tussen hulle leef, dat daai kind van God iets het, wat hulle nie het nie. En dan wanneer hulle vra, wat het jy, wat ek nie het nie, dan kan jy getuig. Dan sê jy, ek het Jesus as my redder. Ek is gered, ek is God se kind, deur die bloed van Jesus Christus. En dit voel vir my, dis waar die vrug van die Gees inkom. Galasiërs 5 vers 22 en 23 het ons in die laaste 3 maande gekamp, en hier staan maar die vrug wat die Gees voortbring is liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid
en selfbeheersing. Nou, hier kom ons by die groot opdrag. In Matteus 28 vers 18 tot 20 gee die Here vir elkeen wat in hom glo hierdie volgende opdrag. Gaan dan na al die nasies toe en maak die mense my disippels. Doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. En onthou, ek is by julle al die dae tot die volëinding van die wêreld. En dan sien ons in Handelinge 1 vers 8 staan, maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal my getuies wees in Jerusalem sowel as in die hele Judea en in Samaria en tot in die uithoeke van die wêreld. So Jesus kom en hy gee vir sy kerk, vir elkeen wat in hom glo, 'n opdrag. Gaan dan en maak mense my disippels. Maak mense my disippels. Want as ons sonder Jesus sterf, dan sterf ons in duisternis. Iemand wat sonder Jesus sterf, is verlore. En daarom het ons 'n groot opdrag, dat God het die redder gestuur. En dit is Jesus Christus. En ons moet gaan en disippels maak oor die hele wêreld. En ons is die hele wêreld, want ons is hier in die suidpunt van Afrika. Maar dan in Handelinge 1 vers 8 staan daar, maar julle sal krag kry deur die Heilige Gees wat ek gaan stuur. Nou Reverend Thomas Wilder het die volgende gesê, hy het gesê, live in such a way that your life raises questions. Then let the gospel answer them. Dit is 'n mooi manier, want in die wêreld waarin ons leef, word mense gebombardeer met soveel inligting. En die meeste daarvan is vals en die meeste daarvan is verdraai. Wat moet ons doen? Ons moet in die krag wat die Gees gee leef. Maar in Galasiërs 5 vers 22 en 23 sien ons dat dis die Gees wat ons die krag gee om met vrug te leef, om die vrug van die Gees uit te leef. En om die vrug van die Gees uit te leef, is om die voorbrandwerk te doen, vir iemand om te vra, wat het jy, wat ek nie het nie. En Thomas Wilder sê, live in such a way that your life raises questions, en daai questions, wat het jy, wat ek nie het nie. En hy sê dan, as iemand vir jou daai vraag vra, dan moet die evangelie antwoord. Then let the gospel answer them. Nou, ek is nie die tipe ou wat my eie beel blaas nie, maar ek nogal moeite gedoen met daai prentjie. Nederigheid is deel van die vrug van die Gees. Wat het jy binne jou? Wat is die sien wat dra ons in ons? En dit is hoekom ons elke dag by God moet begin. Dis hoekom ek wil dit lig maak, maar om die Nuwe Testament net deur te lees in 'n jaar, maar mens kan nie 'n jaar gaan sonder die psalms nie, sonder die boeke in die Ou Testament nie, maar om te besef, ons gee die woord sy plek, want alles gaan daaroor, dat ek besef, ek kan dit nie in eie krag doen nie. Want Jesus sê, die krag om my getuies te wees, kom saam met die Heilige Gees. Maar wat is daai getuies? Wat is dit om 'n getuie vir die Here te wees?
dis om die vrug van die Gees uit te leef. Val ons almal? In my opinie, ja. Maar wat doen as ons val? Ons kom net weer by die Here uit en sê, Here, ek besef nou nog meer hoe nodig ek het. Vul my met die Gees, dat ek u getuie kan wees. Nou, ek net so gedink, ons moet net bietjie stil staan hier op dat getuienis is eerste in daad en dan in woord. Of die woord moet volg op die daad. Getuienis is in al twee. En partykeer sit die Here ons op 'n plek wat ons eerste moet praat. Maar as ons kyk na ons lewens in die wêreld, in ons werksplekke, daar waar ons bly, dan is getuienis definitief eerste in daad en dan in woord. En wat is daai daad? Daai daad is om die vrug van die Gees onder leiding van die Heilige Gees uit te leef. En dan, dit gaan eintlik hieroor. Wat het jy wat ek nie het nie? Daai Reverend Waldo wat sê, jou lewe moet vrae ontlok, maar dan wat daai vrae moet antwoord, is die evangelie. En heeltyd kom deur hierdie hele kursus, kom ons heeltyd terug na die eie ding, dieselfde ding toe, oor en oor en oor. Dit gaan om die Heilige Gees, dit gaan om sy krag, dit gaan om dit wat hy deur ons doen, en vir my om 'n lewe te leef waar die Heilige Gees deur my kan werk, is om 'n lewe te leef waar ek elke dag aan myself sterf. Wat ek elke dag sê, Here, ek neem vandag my kruis op. Ek verloon myself. Ek sê vir myself nee. En ek verbind my om u te volg. Here, vandag sal ek nie waag om uit eie krag te leef nie. Daarom doen ek die moeite om tyd by u te spandeer, dat ek kan opstaan en uit u krag leef. Want wanneer ons in die krag van die Here leef, wanneer sy Gees vrug in ons lewens voortbring, dan kan mense hierdie vraag vra, wat het jy wat ek nie het nie? En iets wat ons moet besef, is die groot opdrag is vir elke Christen. Ook vir my, maar ook vir jou, vir ons elkeen. So die Here gee hierdie opdrag, gaan en maak my disippels. Is nie 'n opdrag vir die apostels nie, dis 'n opdrag vir die wat in hom glo. En die eerste mense wat mens moet bedien is jou kinders, is die naby aan jou. En jy kan daar kom waar die oom Angus nie kan kom nie. Want ons elkeen deel hierdie opdrag. Ek onthou, toe ek met Willem Nel gesels het en oor hulle sendingwerk in Frankryk, dat hy gesê het, hulle bid elke dag, dan sê hulle, Here, wys my waar u my vandag wil gebruik. Want hulle leef in 'n samelewing wat jy so ingeperk is. En toe die Franse die evangelie begin toemaak, toe kon Islam begin oorneem daar. Maar binne dit is daar sulke fenominale getuienisse van hoe die Here geleenthede gee, hoe hy vir jou op 'n plek sit en vir my op 'n plek sit, waar ons vir hom kan getuig, en waar sy lig skyn. Het was so mooi toe ons bid vanoggend, toe bid iemand, Here, dankie dat hy wat in ons is, groter is as hy in die wêreld. En hy wat in ons is die Heilige Gees, en die Gees van God wat in ons woon, is groter as enige iets in die wêreld. En hierdie opdrag is vir elke kind van God. Vir elke kind van God. En in die heel eerste hoofstuk van die kursus wat ons gedoen het,
staan daar dat ons, om met die vrug van die Gees te leef, is om met 'n regte ingesteldheid te leef, met 'n regte gesindheid te leef. Want as ons nie die regte gesindheid het nie, kan ons nooit die vrug van die Gees uitleef nie. Maar ons moet die gesindheid hê van Here, U roep my, U het vir my lewe 'n groot opdrag. En daai opdrag is om disippels te maak van mense. Daai opdrag is om in die werksplek, daar waar U my gesit het, my lig te laat skyn, om mense na U toe te bring. En die wat klaar saam met U loop, te help om nouer saam met U te loop, om hulle te verdiep in hulle verhouding met U. Dit moet ons gesindheid wees, elke dag. Want hierdie groot opdrag is vir elke kind van God. Die groot opdrag is vir elke Christen. Daar kan julle nou mooi die prentjie sien. Ja, oukie, wat het jy in jou, wat ek nie het, en hy maak sy hart oop, en hy wys sy hart. En dit is miskien wat ons moet besef. Dit is wat die vrug van die Gees is. Die vrug van die Gees is om God se hart te wys vir 'n wêreld wat verlore is. Om God se hart te wys vir 'n wêreld wat in duisternis leef. En daarom moet ons weet dat om die vrug van die Gees uit te leef vir elkeen van ons die hoogste prioriteit in ons lewens moet wees. Ons lees dit klaar in 1 Korintiërs 13, waar staan van alles is liefde die grootste. Dit is die ding wat vir ewig bly. En liefde is die vrug van die Gees. Die vrug van die Gees is die verskillende gesigte van liefde. En mag God ons help om daai vrug uit te leef. En mag ons besef, wanneer ons die vrug uitleef, is daar 'n groter prentjie, is ons besig met die groter werk van die Here, waarvoor hy elkeen van ons roep. Amen. Kom ons staan op, dan bid ons saam. Here Jesus, vanoggend gee ons elkeen onsself net oor vir U opnuut. Ek wil vra, daar waar jy voor die Here staan, sê vir die Here Jesus, Here, ek gee myself vir U opnuut. Ons het gesien, Petrus kon nie die Heilige Gees ontvang voor hy nie aan die einde van homself gekom het nie. Maar Jesus verwag dit van elkeen van ons. Want hy sê dan juis, as jy my wil volg, moet jy elke dag jou kruis opneem. Jouself verloon en my volg, my wil doen. Kom ons sê dit vir die Here, Here, ek verloon myself. Ek neem my kruis op en ek volg U. Kom ons sê vir die Here, dankie vir die helper, die Heilige Gees. Heilige Gees, vul ons. Lei ons. Here, ek wil vir elkeen van ons bid, dat ons die vrug van die Gees sal uitleef. Dat ons liefde sal uitleef in al die gestaltes daarvan. Vreugde, vrede, geduld, goedheid, getrouheid, nederigheid en selfbeheersing.
help ons, Here, dat soos ons die vrug van die Gees uitleef, dat ons sensitief sal wees vir daar waar ons vir U moet getuig, vir daar waar U vir ons 'n deur oopmaak, vir daar waar U vir ons 'n geleentheid gee. Ek bid dit in Jesus se naam. Amen.